Klein Duimpie. In die dae van koning Arthur het die grootste musikante en die knapste geleerders, die dapperste ridders en die wysste raadgewers na die hof toe gekom. Want hy was 'n regverdige koning, maar die liefste van almal was hy vir Merlin, die towenaar, wat sulke wonderlike dinge kon doen. Maar Merlin het nie altyd by koning Arthur gebly nie. Hy het geweet dat 'n koning ook in die harte van sy onderdane moet lewe, of anders sal hy nooit 'n groot koning bly nie. Daarom het Merlin hom soos 'n eenvoudige reisiger aangetrek en dan dwaal hy in die land rond om met mense te gesels. Eendag kom hy by die huis van 'n arm boer en sy vrou. Hulle dink dat Merlin 'n bedelaar is en daarom nooi hulle hom om saam te eet. Merlin hou sommer dadelik baie van die mense, want hulle eenvoudige huisie is mooi netjies en die plaasie is goed versorg. Maar al lag en praat hulle ook so vrolik, kom hy agter dat daar iets is wat hulle pla. En dit mag nie wees nie, want hy wil hê dat al koning Arthur se onderdane gelukkig moet wees. Julle lewe goed, sê Merlin vir hulle. Julle huis is gerieflik, julle het genoeg om te eet en aan te trek. Wat kwel julle dan? Ons weet ons het baie om voor dankbaar te wees, sê die boervrou, maar die jare gaan verby en ons het nog nie kinders nie. Dan sou dit ons die gelukkigste mense maak om net 'n klein kindjie, nie eers groter as 'n duim nie, te kon hê. Nie groter as 'n mens se duim nie, Merlin glimlag by homself. Dit sal tog te snaaks wees. Julle wens sal vervul word, lag hy en hy stap by die huis uit terwyl die twee mense verbaas agter hom aankyk. En dit gebeur ook. Met sy toorkrag bewerk Merlin dit so dat die egpaar kort daarna 'n kindjie kry. 'n Seentjie soos ander seentjies en slim. Maar hy is net 2 duim groot. Daarom noem sy ouers hom Klein Duimpie. Die kereltjie gee vir sy ouers baie plesier, maar hulle grootste moeilikheid is om vir hom klere in die hande te kry, want geen mens kan sulke klein goedjies maak nie. Toe die veekoningin hiervan hoor, gaan sy dadelik kyk, want sy is nuuskierig om die seentjie te sien. Julle behoort baie bly te wees om so pragtige kind te kan hê, sê sy vir Klein Duimpie se ouers. En ek sal maar tog te graag my eie kleremaakster stuur om vir hom te sorg. En sy hou haar woord. 'n Eikeblaar kom op sy kop. Hy kry 'n hemp van spinnerak. Sy baadjie is pure disseldons en sy broek van vere fyn. Hulle maak kouse van appelskille en sy skoene van 'n muis se vel. Klein Duimpie is baie trots op sy pragtige klere en hy stap ewe manhaftig daar rond asof hy 'n reus is en nie 'n dwerg nie. En aan sy streke kom daar geen einde nie. Al is hy ook so klein, kan sy pa hom goed op die plaas gebruik. Eendag wil sy pa 'n stuk bosland oopkap. Ek wens ek het iemand gehad om die skotskar vir my te bring, sê hy vir sy vrou. Laat ek dit doen, pa, sê Klein Duimpie. Maar hoe sal so 'n klein kereltjie soos jy met 'n groot plaasperd regkom? Sit my net by die perd se oor en ek sal hom reguit na pa toe vat, sê Klein Duimpie. Sy ma tel hom op, nie omdat sy hom glo nie, maar omdat sy graag wil sien wat gaan gebeur. Maar Klein Duimpie het 'n plan. Hy fluister in die perd se oor, nou links, nou regs, en so kom hulle veilig deur die woud. Soms beland Klein Duimpie in die moeilikheid. Eendag duik hy in die goudvisse se kom en ure lank moet hy om en om swem met die visse op sy hakke voordat sy ma daar aankom en hom red. Toe sien die groot kat hom weer vir 'n muis aan en hy moet net lelik bont staan om uit sy kloue uit te bly. Sy pa se swart bont koei hap hom eendag saam met haar pol gras waar hy in die son lê en bak. Maar toe hy met sy klein vuisies op haar tong tamboer, spies sy hom weer haastig uit. En dis tog glad nie al nie. Sy ma bak 'n koek. Nuuskierig klouter Klein Duimpie teen die kant van die kom uit. En toe hy bo op die rand staan, gly sy voet en hy tuimel in. Klein Duimpie spartel rond, Maar hy kom nie uit nie en daar is die deeg in sy mond sodat hy ook nie kan skree nie. Nou is hy benoud, want hy wil darm nie graag in die oond gebak word nie. Met sy vuiste stamp hy teen die rand van die kom en hy skop en skop. Toe sy ma die gedoente hoor, roep sy verskrik uit: "Daardie deeg moet betowerd wees," en sy smy dit by die venster uit. Die stuk deeg val tussen die bosse, waar 'n rondloper dit optel en in sy sak steek om later te gaan eet. Maar net toe hy die deeg na sy mond toe bring, val hy byna agteroor van skrik. Want daar roep 'n klein stemmetjie: "Laat my los, laat my dadelik los!" Die arme man gooi alles weg wat hy het en lê rieme neer. Net toe vlieg daar 'n raaf verby en hy sien iets op die grond roer. Die voël dink dat dit iets is om te eet en hy duik af. En daar trek hy met klein duimpie in sy snavel. Die raaf het in sy lewe al baie wurms gevang, maar met so 'n stuk ontbyt het hy nog nooit te doen gekry nie. Klein Duimpie dans op sy tong rond en skop sy kake byna uitmekaar. 'n Ruk lank hou die raaf nog uit. Toe laat hy Klein Duimpie los, reg in die middel van die see. Die kereltjie skiet deur die helder blou water en toe, skielik is dit donker om hom. Dis natuurlik 'n vis wat hom ingesluk het. Klein Duimpie wil nog iets probeer, maar hy word so seesiek dat hy net daar kan lê en hoop dat alles goed sal afloop. Die vis beland in 'n net en hy word na die koning se kombuis gebring. En toe Klein Duimpie weer tot homself kom en voel dat die vis nie meer swem nie, kruip hy reg in die middel van koning Arthur se tafel uit. Dis 'n groot grap. Die koning en sy ridders lag en lag tot hulle hulle maag vashou oor die klein seuntjie daar op die rand van die silverbord. Klein Arthur hou sommer dadelik van die vrolike kereltjie en Klein Duimpie lewe tog te lekker aan die hof. Buite in die tuin laat die koning vir hom 'n goue kasteeltjie bou, kompleet met torings en 'n grag. En Klein Duimpie kry ook sy eie klein goue stoel in die koning se troonkamer. As die koning uitry, sit Klein Duimpie voor hom op die nek van sy pragtige wit perd en daar is ook 'n sakkie wat aan die koning se gordel hang, sodat Klein Duimpie daarin kan gaan rus as hy moeg voel. Op sy beurt sorg Klein Duimpie weer vir baie vrolikheid en plesier. Kort het hy een of ander nuwe streek, kruip in iemand se sak weg en knyp hom dan stilletjies. Klouter teen die koning se goue drinkbeker uit om daar soos 'n reuseby aan die rand te hang. Of, as hy die dag baie dapper is, speel hy wegkruipertjie in Merlin se baard. In daardie dae is altyd groot toernooie altyd gehou waar die ridders se perde teen mekaar te staan gekom het en probeer om mekaar met 'n lans en swaard uit die saal te lig. Klein Duimpie wil ook graag deelneem en daarom word die vee se hulp ingeroep. Dis hiernatoe en daarnatoe en eindelik word besluit dat 'n wit muis Klein Duimpie se perd sal wees. Die muis kry 'n saal en toom van die sagste leer. Hulle maak vir Klein Duimpie 'n harnas van silwer. Sy swaard is 'n stopnaald met juwele versier. Nou kan die kereltjie op sy eie wit perd uitry as hulle gaan jag. Hy is so dapper dat hy dikwels die teestanders aanpak wat baie groter is as hy. En daarvan hou die koning. Maar soos dit gebeur, is daar ridders wat later jaloers raak op die klein kereltjie vir wie die koning so lief is. En daarom beraam hulle planne hoe om hom in die skande te steek. Klein Duimpie hoor die fluisterstories en omdat hy bang is dat koning Arthur dit dalk sal glo, gaan hy in 'n slakdop wegkruip. Hy eet of drink nie. Terwyl hy so lê, dink en dink hy diep en besluit dat dit hom nie sal help om hier te lê en te vergaan nie. Hy moet iewers maak dat hy wegkom en iewers ver van die koninklike hof af sal hy seker wel 'n plek kry waar hy gelukkig kan wees. Hy sluip in die tuin rond en daar sien hy 'n skoenlapper met helder vlerke. Dis nie 'n slegte ryperd nie, dink Klein Duimpie, en hy klim op. Maar die skoenlapper bly baie lekker hier in die paleistuin en hy flits maar net van die een blom na die ander. En Klein Duimpie kan nie weer afkom nie. Net toe swaai die groot poort oop. Dis koning Arthur wat self in sy tuin kom wandel. Hy is baie bekommerd oor wat van Klein Duimpie geword het. En toe hy die skoenlapper met die ruitertjie sien, probeer hy hom dadelik vang. Nie lank nie, of al wat leef en beef in die hof, is by om die koning te help. Hulle storm deur die lapperrose en deur die beddingsblomme. Nou is hulle in die vrugteboord en dan weer tussen die arbeie. Die tuiniers hou glad nie van hierdie gedoente nie en hulle naal ook agter die skoenlapper aan om hom uit die pad uit te kry. Nou raak die skoenlapper benoud en hy slaan bollematjies in die lug om Klein Duimpie van sy rug af te kry. Daar val die arme klein kereltjie af tot in 'n groot watergieter. Hy sou sekerlik verdrink het as een van die hofknape hom nie gered het nie. Koning Arthur is tog te dankbaar toe Klein Duimpie eindelik weer voor hom staan. En daar word 'n groot fees ter ere van hom gehou. Nou gaan Klein Duimpie weer in sy goue kasteel woon en sy ouers kry 'n huis daar naby. Selfs die ridders wat voorheen jaloers op hom was, sien nou hoe lief die koning werklik vir hom is. En hulle waag dit nie om hom te probeer seermaak nie. En al probeer hulle dit ook, sal dit nie help nie. Want op koning Arthur se bevel het die groot Merlin al sy toorkragte ingespan om Klein Duimpie te beskerm. Nou toe maatjies, daar's nog 'n storie verby. Like en subscribe asseblief, dan lees ons volgende keer weer lekker saam.